Goeiemôre vriende, gegroet is elkeen in die wondernaam van Jesus. Weer eens steek vanmôre hierso. Vandag wil ek met u praat, so 'n bietjie verder gesels oor die Heilige Gees. Die inwonende Heilige Gees wat daar is om ons te leer, ons te lei en ons te help. In 1 Korintiërs 6:19 sê die woord van God vir ons: en weet julle nie, of weet julle nie. Weet jy, so baie kinders van God weet nie hierdie dinge nie. Maar vandag wil ek vir julle sê dat die Heilige Gees van God is in ons. Want die Bybel sê, of weet julle nie, dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. Vriende, ons het al baie gesê, ons moet onsself toewy aan die Here. Want vers 20 sê, want julle is duur gekoop deur die bloed van Jesus. Deur die prys wat hy betaal het aan die kruis van Golgotha, het hy ons losgekoop uit hierdie sondige wêreld, uit hierdie sondige lewe, en hy het van ons gemaak kinders van God, broers en susters en erfgename en mede-erfgename saam met hom. Daarom sê 1 Korintiërs 6 vers 20, verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Liefdevolle vriende, vanmôre wil ek vir jou sê, Jesus het gesê in Handelinge 1 vers 8, julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom. Maar weet jy, al is die Heilige Gees vol krag, al is hy die krag van God wat hier by ons is hy nooit hard of ongenaakbaar nie. My ou geestelike vader, Dominee Popeye van Tonder, het altyd nog gesê, die Heilige Gees is soos die moederfiguur in die drie-eenheid. Jy sien, sy krag is nie 'n krag wat vernietig nie, maar juis 'n krag wat kom heel maak. Stikkende mense, kom optel, kom heel maak, kom verander. Hy gee vir ons die vrug wat pas by die bekering, liefde vir onsself, liefde vir God, liefde vir mekaar. Liefde in die huwelik wat miskien weggegaan het. Hy kom heel alles, hy heel verhoudings. Daarom sê ek, sy krag is nie 'n krag wat vernietig nie, maar 'n krag wat heel maak. Ekskuus broers en susters, sy krag stoot nooit weg nie, maar trek juis mense na hom toe aan. En deur die Heilige Gees word ons ook getrek na die Vader en die Seun Jesus Christus. Daarom broers en susters, vir ware kinders van God, wat strewe daarna van om te lewe soos God wil hulle moet lewe, wat oorgegee is aan die Vader, die Seun en aan die Heilige Gees, is die Heilige Gees nooit 'n veraf of 'n onbekende God nie. Hy is juis God hier by ons, hier in ons. Ek wil as te ware sê, hy is eintlik van die drie-eenheid die heel naaste aan ons. Want die Vader is in die hemel, die Seun sit aan die regterhand van die Vader, hy is ook nie meer fisies by ons nie, maar Jesus is by ons deur sy verteenwoordiger, wat hy gesê het, hy gaan vir ons 'n ander trooster stuur. Hierdie Heilige Gees, wat soos Jesus beloof het, is met ons al die dae, tot aan die volëinding van die wêreld. Nou vriend en vriendin, God die Vader het wel na ons gekom deur sy Seun. Die Seun het die Vader verklaar aan ons geleer van die Vader, wat die wil van die Vader is, wat die gebod van die Vader is. En Jesus het gekom, ja, hy het gekom as Immanuel, God met ons. En het hy vir meer as 30 jaar, net so oor die 30 jaar, het hy by die mense op aarde kom woon. Hy het hier onder ons gewandel. Hy het gevoel wat ons voel. Hy het verduur wat ons verduur. Hy verstaan waardeur jy en ek gaan. Hy het medelee met ons. Maar toe het hy ons sonde op hom geneem aan die kruis van Golgotha. En nadat hy sy werk aan die kruis voltooi het, ja, hy het gesterwe, maar hy het opgestaan, hy het die dood oorwin. Het hy na sy opstanding nog so kort rukkie op die aarde gewees, en toe het hy teruggekeer na sy regmatige plek, waar hy nou by die Vader is.
Vriend en vriendin, laat ek vanmôre vir jou sê, ons Here Jesus Christus het ons so lief, dat hy ons nie agtergelaat het as wese nie. Hy het ons nie verlate agtergelaat nie. Nie, hy het ons nie alleen agtergelaat nie. Hy het ons nie gelaat dat ons self sukkel nie, want hy het vir ons die Heilige Gees gestuur, wat die God van wysheid is, die God van insig, maar ook die trooster, die helper. Soos hy beloof het, hy het hy vir ons iemand gestuur wat soos hy is. Die Heilige Gees is die plaasvervanger. Johannes 14 vers 16 en 17 wil ek graag dan uit die Bybel vir u lees, wat is die belofte daar? Ek sal die Vader bid. Dit is Jesus wat sê, ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie, en hom nie ken nie. Maar julle, hy praat van ons wat vir Jesus aangeneem het, wedergebore kinders van God, wie se name geskryf is in die boek van die lewe. Hy sê, julle ken hom, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. Vriend en vriendin, soos ons dan nou kan verstaan, het die Heilige Gees gekom, om in Jesus se plek te kom lewe hier by ons en in ons. Jy sien, hy is die alomteenwoordige God. Jesus kon maar net by sy bevoorregte paar disippels wees, of by die mense vir wie hy gepreek het. Maar die Heilige Gees woon in elke kind van God se hart. Daarom sê 2 Korintiërs 6:16, en laat ek net weer eens die Bybel hierso vir ons reg kry, sê vir ons, want julle, hy praat van jou, hy praat van my, is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon, en onder hulle woon. So kom die Bybel ook in Handelinge 17:24, 1 Korintiërs 3:16, gee hy vir ons meer skrif, sodat ons daaruit kan leer. Want hy sê vir ons, die God wat die wêreld gemaak het, en alles wat daarin is, hy, wat die Here van die hemel en aarde is, woon nie meer in tempels met hande gemaak nie. Nou broer en suster, as u vir Jesus Christus aangeneem het, is u waarlik 'n disipel van die Here, en woon hy in jou, en daarom moet jy ook aan hom oorgee, want soos 1 Korintiërs 6:19 sê, so sê ook 1 Korintiërs 3:16, weet julle nie dat julle 'n tempel van God is, en die Gees van God in julle woon nie. My vriend en vriendin, ek wil vir u sê dat Jesus Christus, ja, so wonderlik is wat hy was. Hy was 'n persoon wat onder ons kom woon het, want hy is waarlik mens gewees, soos wat hy ook waarlik God is. Hy is die seun van die mens, want sy moeder is 'n mens. Hy is die seun van God, want sy vader is God. Hy was fisies beperk om op een plek op 'n slag te wees, maar hy het vir ons as plaasvervanger die Heilige Gees gestuur, wat nooit beperk is nie. Hy is oral, hy is oor die hele aarde heen, hy is by elke gelowige, hy woon in die hart van al God se ware kinders. Ek wil afsluit en vir julle lees Galasiërs 4:6 wat sê, omdat julle kinders is, het God die Gees van sy Seun in julle harte uitgestuur, en hy roep, Abba, Vader. Jy sien die Heilige Gees, hierdie dierbare vertrooster van ons, wat ons helper is, wat ons leer en lei en wat vir ons intree, hy het gekom, en hy was as te ware die vervulling van God se belofte van die Ou Testament, daar in Esegiel 36 vers 26, alstens vers 27, Esegiel 36, 27, waar God gesê het, ek sal my Gees in julle binneste gee, en ek sal maak dat julle in my insettinge wandel,
en my verordeninge onderhou en doen. Hy het ook gesê in Esegiel 37:14, ek sal my gees in julle gee, dat julle lewendig word. Vriende, is dit nie presies wat die Heilige Gees kom doen het nie? Natuurlijk, want hy kom, vriend en vriendin, hy kom maak ons lewendig, hy laat ons werklik lewe, hy bring vir ons oorvloed, en weet jy wat? Hy maak ons lus, hy stel ons in staat om God se gebooie te onderhou. So die Heilige Gees wil vir ons wees, God in ons, en waarlik waar as ons hom toelaat, dan sal hy in ons, nie net in ons woon nie, maar kragtig in ons werk. In Johannes 3:24 sê hieraan weet ons dat hy in ons bly, aan die Gees wat hy ons gegee het. In Johannes 4:4 sê ook vir ons, hy wat in julle is groter as hy wat in die wêreld is. Besef jy dat net die blote feit, dat die Heilige Gees in ons woon en elke dag na aan ons wil wees, is een van die grootste seëninge wat 'n kind van God kan ervaar. Mag God die seën, broer en suster, mag God die deurdra. Ek wil die seën met 2 Korintiërs 13:13 vandag. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en mag die gemeenskap van die Heilige Gees sy en bly met elkeen van u tot ons weer môre praat. Amen. God seën u broers en susters.